Welkom terug en vandag is ons by les 50. En het sê, ek word deur die liefde van God gedra. Hier is die antwoord op elke probleem waarvoor jy te staan mag kom. Vandag en môre en deur alle tye heen. In hierdie wêreld glo jy dat jy deur alles behalwe God gesteun word. Jou vertroue word gestel in die mees onbenullige en banale simbole. Pille, geld, beskermde klere, invloed, status, gewildheid, die regte mense ken en 'n eindelose lys van allerlei vorms van nietighede wat jy met magiese krag beklee. Al hierdie dinge is jou plaasvervangers vir God se liefde. Al hierdie dinge word gekoester om te verseker dat jy met jou liggaam identifiseer. Hulle is lofsange vir die ego. Moenie jou vertroue op die waardelose vestig nie. Dit sal jou nie onderskraag nie. Net die liefde van God sal jou in alle omstandighede beskerm. Dit sal jou uit elke beproewing lig, jou hoog bo al die gewaande gevare van hierdie wêreld verhef tot 'n sfeer van volmaakte vrede en veiligheid. Dit sal jou na 'n toestand van die geestesdenke voer wat deur niks bedreig en ontstel kan word nie, en waar niks die ewige kalmte van die Seun van God kan verbreek nie. Moenie op illusies vertrou nie. Hulle sal jou in die steek laat. Vestig al jou vertroue op die liefde van God binne in jou. Ewig, onveranderlik en vir altyd onfeilbaar. Dit is die antwoord op wat jy ook al vandag konfronteer. Deur die liefde van God in jou kan jy alle oënskynlike probleme sonder moeite en in die volste vertroue oplos. Sê dit vandag dikwels vir jouself. Dit is 'n verklaring waarmee jy jou van die geloof in afgode bevry. Dit is jou erkenning van die waarheid oor jouself. Laat die idee 2 keer vandag, oggend en aand, vir 10 minute elk diep in jou bewuste insink. Herhaal dit. Dink daaroor na. Laat verwante gedagtes jou kom help om die waarheid daarvan te erken. En laat vrede oor jou vloei soos 'n kombers van beskerming en geborgenheid. Laat geen beselagtige en dwaase gedagtes binne om die Heilige Geestesdenke van die Seun van God te versteur nie. Dit is die koninkryk van die hemele. Dit is die rusplek wat die Vader jou vir ewig toebedeel het. Hierdie les bring ons by die kern van vertroue. Alles in die wêreld, geld, status, gesondheid, selfs ons naaste, kan in 'n oogwink verander of verdwyn. Daarom bied hulle nie werklike sekuriteit nie. Die enigste ware fondament is die liefde van God wat ons dra. Hierdie liefde is nie afhanklik van omstandighede of ons eie pogings nie. Dit is onveranderlik, standhoudend en altyd teenwoordig. Wanneer ons hierdie waarheid begin aanvaar, verdwyn vrees en bekommernis. Probleme word nie noodwendig onmiddellik opgelos nie, maar ons begin dit uit 'n plek van vrede en innerlike sekerheid hanteer. Die uitnodiging van vandag is om hierdie liefde te vertrou, keer op keer, totdat dit ons natuurlike reaksie word. Ek wil graag hierdie les en hierdie reeks lesse van 1 tot 50 vir ons afsluit met 'n slotsgebed. En ons sluit ons oë. Liewe Hemelse Vader, bron van alle lig en liefde. Ons kom vandag voor U in stilte en nederigheid. U stem fluister deur ons die hele dag deur. U het ons herinner dat ons nooit ontsteld is vir die rede wat ons dink nie. Dat ons slegs die verlede sien. Dat ons nie verstaan wat enigiets werklik beteken nie. U het ons geleer dat ons nie weet waarheen ons gaan nie. En tog, deur al ons onsekerheid, word ons gedra deur U liefdevolle hand. Here, ons het geleer om die wêreld se beelde en illusies te laat gaan, om te sien dat wat ons vrees nie werklik kan bedreig word nie. Ons het ontdek dat ons gedagtes nie neutraal is nie, maar kragtig en heilig wanneer hulle met U verenig word. Ons het begin verstaan dat ons ware huis nie hier in die skaduwees lê nie, maar in die lig van U koninkryk, waar ons in vrede en sekerheid rus. Dankie dat U ons daaraan herinner het dat U stem altyd met ons praat, stil, seker en vol liefde. Dankie dat U ons geleer het dat U seën nooit verlaat is nie en dat ons nooit alleen wandel nie. Dankie dat ons kan rus in die wete dat die liefde van God ons dra, vandag, môre en deur alle ewigheid. Ons lê ons gedagtes, ons vrese, ons drome, ons begeertes en ons brose geloof in die dinge van hierdie wêreld neer. Ons vertrou nie meer op illusies nie. Ons plaas ons volle hoop, ons volle vertroue op die ewige en onveranderlike liefde van God binne ons. Vader, dra ons nou in U lig, verhef ons bo die geraas van die wêreld en laat ons sien dat ons een is met U en met mekaar. Ons eindig hierdie deel van die reis met dankbaarheid in ons harte. Dankbaarheid vir elke les, vir elke oomblik van herinnering en vir die stille sekerheid dat U liefde genoeg is. Amen. Mag hierdie woorde jou herinner aan die lig wat jy werklik is. Mag jy vrede vind in elke oomblik, liefde sien in elke broer en suster en die stem van God hoor in die stilte van jou hart. Onthou, jy is nooit alleen nie. Die liefde van God dra jou altyd. Mag jy stap in lig, in vergifnis en in die herinnering van jou ware tuiste in Hom. Vrede vir jou en vir die hele wêreld. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.